Goeiedag aan elkeen van u. Ek hoop dat dit met u goed gaan. Sover, ek hoop dat u sterk staan in hierdie inperkingstyd. Hou moed, dis amper verby. Voor ons die woord van die Here open, kom ons sluit net die oë. Heilige Vader, Here Jesus, Here Heilige Gees, baie dankie dat ons as nietige mense, U wat heilig en almagtig is, kan aanroep en aanbid. Ek bid dat U Gees van waarheid ons in die hele waarheid sal lei, sodat ons in die volle waarheid van U woord kan lewe. Seën ons waar ons U woord open, laat dit ons versterk en inspireer vir moeilike tye wat voorlê. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Die woord kwarantyne of lockdown of inperking soos wat ons dit nou ken, dink ek verstaan ons nou baie beter. En ek dink die lockdown voorbeelde in die Bybel wat ons baie keer van lees, ons het baie voorbeelde in boodskappe gehoor die afgelope tyd. Ek glo dat die almal dit baie beter verstaan. Die woord kwarantyne kom uit die ou Latyns. Die woord quarantina. En dit het te doen met 'n 40 dae lockdown. Dis waar dit vandaan kom. Die skepe wat in die hawe aangekom het, by 'n land of by 'n hawestad, as daar vermoed is dat hulle uit 'n plek uitkom waar daar 'n epidemie was of een of ander siekte, het hulle gelockdown vir 40 dae, moes hulle aan anker lê in die hawe voordat hulle aan land kon gekom het. Nou ja, ons kom amper by 40 dae en ek hoop en ek bid regtig saam met u dat dit die einde sal wees en dat dit alles verby sal wees en dat ons dan kan voortgaan met ons normale roetine. Daar is 'n plek wat bekend staan as die berg van kwarantyne. Mount Quarantania, 5 kilometer wes van Jericho in Israel, is 'n bergagtige streek wat bekend staan as Mount Quarantania. En dit word beweer dat hier in hierdie spesifieke plek het Jesus sy lockdown gehad, sy versoeking of toetsing in die woestyn. Op hierdie stadium is daar net 'n Grieks-ortodokse klooster wat teen daardie kraanse en bo op daardie kraanse gebou is, wat 'n mens kan gaan besoek. Baie boodskappe die afgelope tyd het gegaan oor kwarantyne of lockdown of inperkingsvoorbeelde in die Bybel. Noag in die ark. Hulle was gelockdown vir 370 dae in die ark. Ongelooflik. Geen internet nie. Geen gerief nie, geen TV nie, niks nie. 370 dae in die ark. Ek dink ons verstaan 'n bietjie beter wat daardie mense moes deurgaan. Dink aan Israel in die woestyn, daaroor het ons boodskappe gehad. 40 jaar in die woestyn, ekstreme omstandighede. Koue, hitte, ongemak, droë omstandighede, min kos, min water, geweldige uitdagings. Elia by Krit en Sarfat, 3,5 jaar hongersnood, geweldige ekstreme omstandighede, geweldige tyd van toets, Jona binne in die vis, 3 dae, klink nie baie nie, maar dit was geweldige ekstreme omstandighede en ons gaan net nou daarna kyk. Johannes op Patmos, en so was daar baie voorbeelde en ons het wonderlike boodskappe gehad waaruit ons wonderlike lesse kon leer en wonderlik bemoedig kon word. En ek wil dankie sê vir almal wat hierdie boodskappe gestuur het, want dit het ons werklik weer 'n ander perspektief gegee op hierdie verhale wat ons uit die Bybel uit lees. Ek het 'n vraag wat ek wil vra. Wat gebeur na die lockdown? Ja, ek weet, jy gaan vir my sê, KFC,
spur, steak and chips, eierringe, kaaskoek, miskien melktert. Dis nie wat ek bedoel nie. My vraag is baie dieper as dit. My vraag is, na die lockdown, gaan ons terugval op ons ou roetine, of gaan ons bly by wat ons nou geleer het en wat ons nou opgebou het in hierdie inperkingstyd? U sien, ons het almal nou die geleentheid gehad om nader aan die Here te kom, meer tyd met hom te spandeer, meer tyd met familie as dit die geval was, om ons prioriteite weer in orde te kon kry. Gaan ons, as die lockdown verby is, gaan ons dit laat vaar? Gaan ons terugval in 'n ou roetine? Kom ons kyk na wat kan gebeur. Ek wil begin met die eerste scenario, die eerste verhaal, Jesus se lockdown in die woestyn. Blaai saam met my na Matteus 4. Kom ons gaan kyk na die versoekingsverhaal van Jesus. Hierdie tydperk van lockdown, 40 dae. Dit was 'n solo lockdown. Dit beteken hy was alleen. Geen ander mense om mee te praat nie, geen ander mense om hom op te bou en te inspireer nie, alleen in daardie omstandighede, die duiwel en God, en die stryd wat daar woed tussenin. Warm, ekstreme omstandighede, dit was in die woestyn, min kos, aan die einde van daardie 40 dae, wanneer hy op sy swakste is, kom die duiwel met hierdie toetse, met hierdie versoekings, en u ken dit. Maar kom ons gaan vinnig daardeur. Daar's net 3 hoofpunte wat ek wil hê wat ons daarin moet raak sien. En lees saam met my Matteus 4. Kom ons lees die eerste versoeking wat daar was. En die versoeker het na hom gekom en gesê: "As u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode word." Die eerste uitdaging, die eerste toets, was Jesus uitgedaag om God te ignoreer, om die reëls te breek. U sien, as u gaan lees die konteks agter hierdie benadering, agter hierdie aanval van Satan, is dit baie interessant om te gaan kyk hoe subtiel hierdie boodskap eintlik is. Boonbehalwe dat hy maak asof hy twyfel dat Jesus die seun van God is, hy weet dit. Kom hy nou met hierdie versoek, maak vir jou brode, volg jou eie kop. En eintlik vra hy vir Jesus, waar is jou pa wat vir jou omgee? Hoe kan hy jou in hierdie omstandighede los, sonder kos, sonder om jou te versorg? Doen dit vir jouself, volg jou eie kop. Dis die benadering agter hierdie eerste versoeking. En eintlik sê hy vir Jesus, ignoreer jou Vader. Volg jou eie kop, maak jou eie planne. En hy begin by die aptyd, die fisiese behoeftes wat ons het. En let wel, dit gaan nie net oor eet nie. Dit gaan nie net oor sy honger, sy fisiese honger nie, maar dit sluit alle fisiese behoeftes in. Ignoreer ons God, breek ons die reëls, wanneer ons dit nie meer kan uithou nie. En jy ken natuurlik Jesus se antwoord, waar Jesus hom dan antwoord in vers 4 en sê, maar hy antwoord en sê, daar's geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Jesus haal aan uit Deuteronomium 8 in die Ou Testament. Hy verwys hom letterlik terug na die woord van God. Dit wat geskrywe is, het krag en lewe. En selfs Jesus hou daaraan vas. So hy ignoreer nie sy Vader nie, hy bly by dit wat geskrywe is. En dan die tweede uitdaging kom, en dit is om vir Jesus om God te manipuleer. Baie interessant. Kom ons lees die tweede deel van die versoeking. Vers 5 wat sê, toe neem die duiwel hom saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self af, want daar is geskrywe,
Hy sal sy engele bevel gee aangaande u, en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie. Dis baie interessant nou dat die duiwel deur Jesus na die woord verwys is. Nou haal hy self die woord aan, net om te wys hy ken die woord en natuurlik ken hy die woord van God. En hy haal aan uit Psalm 91. En wat my interessant is in hierdie tyd, was Psalm 91 baie aangehaal. En partykeer was dit vir my nogal buite konteks. Maar kom ons kyk waaroor hierdie hele aangeleentheid gaan. Psalm 91. As ons kyk na Psalm 91, hoe dit begin. Kom ons begin by die heel eerste vers van Psalm 91. As jy saam met my daar lees, dan sê dit die volgende: Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit. Nie verby hardloop nie, nie verby jaag nie, wat sit, wat tyd spandeer, wat 'n verhouding bou. Hy wat 'n verhouding met God bou, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige, sal naby die beskerming van God wees. En as ons dan by vers 10 en 12 tot 12 kom, en ons lees hierdie gedeelte wat die Satan aanhaal, is dit baie interessant om op te let hoe hy die woord manipuleer. Vers 10 van Psalm 91 sê, geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie, want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë, al jou gehoorsame weë, al jou weë binne die wil van God. Dit het Satan uitgelaat, hy het dit nie aangehaal nie. Vers 12 sê, hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Nie miskien nie, hy het die woordjie miskien ingesit, om weer twyfel te saai. Kan jy sien hoe fyn het hy die woord van God gemanipuleer? Om Jesus te kry, om die woord te manipuleer, om Jesus te kry, om God se opdrag en God se wil te manipuleer. Dit was vir my interessant in hierdie tyd, hoe ons Psalm 91 gebruik. Ek het op WhatsApp groepe Psalm 91 gelees waar mense dit aanhaal. En Psalm 91 onder die neus van God vryf en sê, kyk wat staan hier, ons is geregtig om beskerm te wees. En dis miskien waar vir die eerste gedeelte, maar op daardie selfde WhatsApp groepe lees ek verder aan. Dan sê hulle, as hierdie lockdown verby is, gaan die braaivleisvure hoog brand en die brandewyn gaan vloei. En ek dink by myself, hoe ongelooflik is dit dat ons as mensdom die Here se woord, net soos wat Satan hier dit buite konteks gebruik en manipuleer om hom te pas, dat ons baie keer dieselfde kan doen. U weet natuurlik hoe Jesus gereageer het. Hy het nie gereageer op hierdie manipulasie nie. As ons weer gaan kyk na Matteus 4, daardie gedeelte van die versoeking, kom ons kyk, u weet hoe Jesus die Satan geantwoord het. Kom ons lees daai gedeelte toe hy hom antwoord. En hy sê vir hom, daar is ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Jy kan nie met die genade van God mors nie. En dan in die derde geval, hy het eers probeer om hom vir Jesus uitdaag om God te ignoreer, daarna om God te manipuleer, en nou daag hy hom uit om God te verwerp. Die laaste deel van die versoeking, lees saam met my, daar by vers 8 van Matteus 4, weer neem die duiwel hom na 'n baie hoë berg, en wys hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid, en hy sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee, as u neerval en my aanbid. Jy kom net nou by die uiteinde van die saak, hy wil aanbidding hê, hy wil almal se aanbidding hê. Met ander woorde, die uitdaging om God te verwerp. Maak jou eie reëls, los vir God, eers ignoreer hom, dan manipuleer hom
Interpreteer God se opdragte en voorskrifte soos dit jou pas. En dan op die einde van die dag, weet jy, los alles doen wat jy wil. Volg jou reëls, maak jou reëls. Dis die uitdaging gewees. En u sien hoe Jesus hom antwoord en hom wegstuur en vir hom sê, gaan weg Satan, want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. En Jesus gee nie toe aan hierdie versoekings nie. Net so is ons blootgestel aan dieselfde toetse. Gedurende hierdie inperktyd was dit so, na die inperktyd gaan dit ook so wees, en my vraag is, wat gaan gebeur? Kom ons kyk na Jona. Nog 'n voorbeeld van 'n lockdown. Jy kan saam met my blaai na Jona, dis na die groot profete van Jesaja en Jeremia en Esegiel en Daniël. Kom ons lees Jona net 'n klein gedeelte wat ek daar aanhaal. Jy ken die verhaal van Jona. Jona in 'n lockdown in 'n vis, ekstreme omstandighede, 3 dae solo lockdown, alleen, in ekstreme omstandighede. Kom ek verduidelik vir u. Dis papnat, hy lê in die maag van daardie vis, dis pikdonker, en daar is die minimum suurstof. Hy kan nie asem kry nie. Hy versmoor. Hy verloor sy bewussyn. Ons gaan net nou sien in Jona 2, die ernstige taal wat hy gebruik, wat daarop neerkom dat hy moontlik gesterf het. Jy weet, daar is walvisse wat prooi so groot soos 'n mens kan insluk. Daar word gesê dat die grootste walvisse, die blou walvis en daai walvisse wat omtrent 200 ton weeg, hulle kan nie noodwendig 'n mens insluk nie, want hulle prooi is klein diertjies en hulle slukdarms kan nie 'n mens se grootte hanteer nie. Maar die spermwalvis, of wat hulle ook noem die potvis, is 'n groot walvis. Dis die grootste walvis met tande. Daai tande weeg amper 1 kilogram. Daardie walvis kan groot prooi insluk soos reuse inkvisse en robbe. So hy kan 'n mens insluk, net om daarom seker te maak, net om vir u te sê. Ons glo natuurlik die woord van God, maar dit is absoluut moontlik. Maar wat ons moet onthou, al kan hy jou insluk, is jy nie veilig binne in sy maag nie. Daar is maagsappe, daar is maagsure, daar is wat jou vreet, wat jou vel vreet, en jy het nie suurstof nie. Die minimum suurstof, daar is omtrent 10 na 15% suurstof, miskien in die maag van daai vis. Jy gaan jou bewussyn verloor. Die eerste uitdaging, weer eens, vir Jona, is hy word uitgedaag om God te ignoreer, en hy doen dit. Kom ons lees Jona 1 vers 2. Maak jou klaar, gaan heen na die groot stad Ninive, en preek daarteen, want hulle boosheid het opgestyg voor my aangesig. Maar Jona het hom klaar gemaak om na Tarsis te vlug, van die aangesig van die Here af weg. En hy het na Jafo gegaan, en 'n skip gevind, wat na Tarsis sou vaar. En het die reisgeld daarvoor betaal, en daarin geklim, om saam met hulle na Tarsis te vaar, van die aangesig van die Here af weg. Hy word gevra om na Ninive te gaan, die hoofstad van Assirië. Hy vlug na Tarsis. Hy moes 1000 kilometer, ongeveer 1000 kilometer oor die land stap, na Irak. Dis 'n groot opdrag, om na Ninive te gaan, dis waar Ninive was. In steede daarvan, gaan hy na Tarsis, dis na Spanje. Hy gaan op die see, hy vlug so ver wes as wat hy kan, van Ninive af weg. Amper 4000 kilometer. Hy bedoel om weg te kom, dis 'n feit. Hy wil dit nie doen nie. Hy ignoreer die opdrag van God, die eerste versoeking wat Jesus deurstaan het. Hy val daarvoor, hy ignoreer God, hy vlug weg. Die tweede uitdaging vir Jona, om God te manipuleer. Om God te volg, maar op sy eie reëls. En ons lees daarvan in Jona 4. God en Jona is in gesprek. En Jona is kwaad. Hy gaan na Ninive toe, hy gaan doen dit. Jy sal onthou nadat hy in die vis opgeland het.
en deur 'n geweldige ervaring is. Ek meen, as ons dit lees in Jona 2, kom ons lees dit gou voor ons kom na Jona 4 toe. In Jona 2 lees ons van hierdie benoudheid. In vers 2 sê hy, uit my benoudheid het ek die Here aangeroep en hy het my verhoor. Uit die binneste van die doderyk het ek geroep om hulp. U het my stem gehoor. Hierdie binneste van die doderyk word in baie vertalings beskryf as die verderf, as die put, as die graf. Hy bevestig dit weer in Jona 2 vers 6, waar hy sê, ek het afgedaal tot by die grondslae van die berge, die grendels van die aarde het my vir altyd ingesluit, maar u het my lewe uit die kuil opgetrek, Here my God. Hierdie woordjie kuil, weer eens word in baie Engelse vertalings gebruik, die woord gebruik put, of die graf, Sheol, in Hebreëus. Hy het waarskynlik sy bewussyn verloor en was waarskynlik aan die sterf, as hy nie heeltemal gesterf het nie. Daarna kom hy uit, hy doen die opdrag, hy gaan na Ninive toe en hy gaan waarsku hulle dat hulle vernietig sal word. Maar nou in hoofstuk 4 is hy en God in gesprek. En ons sien dat hy baie kwaad is in hoofstuk 4 vers 1, maar Jona het hieroor erg ontstemd, hy was erg ontstemd en hy het kwaad geword. Toe bid hy tot die Here en sê, ag Here, het ek dit nie gedink terwyl ek nog in my land was nie. En hy praat van die genade van God. Hy sê, ek het mos geweet u is 'n genadige God, ek het geweet u gaan die mense van Ninive gaan u red. En daarmee gee hy te kenne dat hy dit nie eintlik wil hê nie. Want u sien, die ouens van Ninive, die Assiriërs, is die vyande van Israel. Hy wil nie hê hulle moet gered word nie. En tweedens, as hy hulle sou red, dink net as hy terug sou kom in Israel in sy eie land, wat sou sy mense van hom sê? Hulle sou hom sien as 'n verraaier. Want hoe kan hy gaan in die vyande gaan red van God se oordeel? Dit is sy beweegrede. En ons sien dat alhoewel hy het gegaan om die opdrag uit te voer, het hy tog, wou hy God manipuleer in 'n sin. Ons lees dit, byvoorbeeld, as ons dit beter wil verstaan, kom ons kyk na vers 4 en 5 van hoofstuk 4 van Jona. Daarop sê die Here, het jy rede om vertoornd te wees, om kwaad te wees? Kyk wat is sy reaksie in vers 5. En Jona het die stad verlaat en aan die ooste kant van die stad gaan sit. Hy bou vir hom 'n skerm, dis baie warm, hy sit daar in die koelte. Hy's kwaad. Hoekom is hy kwaad? Hy sit buite die stad, baie interessant, want hy wag eintlik dat God die stad moet vernietig. So hy gaan en voer die opdrag uit, maar eintlik wil hy God manipuleer met sy gedagtes en met sy oordeel en hoop hy op die einde van die dag dat God hulle sal vernietig. Hy val vir daardie tweede versoeking om God te manipuleer. Die derde uitdaging is om God te verwerp. En ons weet nie of hy dit gedoen het nie, want die hoofstuk eindig met 'n oop vraag. Vers 11 van hoofstuk 4 lees ons die volgende: God is aan die woord, hy praat met Jona wat nog steeds kwaad is, en hy vra die volgende, God vra vir hom: maar ek mag Ninive, die groot stad, nie spaar nie, waarin meer as 120.000 mense is, wat nie die onderskeid tussen hulle regter en hulle linkerhand weet nie, en baie vee, mag ek hulle nie spaar nie? En daar stop dit. Daar sit ons met 'n vraag, ons weet nie hoe die verhaal verder verloop nie. Het Jona God verwerp? Ons weet nie. Maar sy aksie is duidelik, dat hy nie baie gelukkig was met hierdie omstandighede nie. U sien, ons het ook 'n opdrag in hierdie tyd. Ons moet die mense van hierdie wêreld waarsku, soos wat Jona die opdrag gehad het. En die vraag is, wat doen ons? Ignoreer ons hierdie opdrag soos Jona, stap ons weg. Manipuleer ons God om te sê, Here, dis goed, ons sal dit doen, maar laat ons net eers nog dit doen en net nog dit doen. Gee ons net nog 'n bietjie kans. Of verwerp ons God deur hierdie waarskuwing te verwerp, hierdie profeseë te verwerp? Wat gaan ons doen na die lockdown? Die laaste voorbeeld wat ek wil gebruik
is die lockdown van Jesus tydens Getsemane en Golgotha. Kom ons kyk daarna in Lukas, ons soek dit op in Lukas 22. Jy kan saam met my blaai na Lukas 22. En ons kyk bietjie na die lockdown, hierdie inperking van Jesus, hierdie geweldige, wrede, ekstreme tyd, 3 dae van solo lockdown. Hy's op sy eie. Hy met die duiwel alleen face. Ek weet, daar het engele gekom in Getsemane om hom te versterk, maar hy het hierdie versoekings hanteer, hierdie aanslag hanteer as 'n mens. Anders kon ons nie verlossing daaruit gekry het nie. Kom ons kyk wat gebeur. Die eerste versoeking is weer eens om God te ignoreer. Hoe weet ons dit? As jy saam met my lees in Lukas 22 vers 42. Lukas 22 vers 42. En Jesus het gesê, Vader, as U tog maar hierdie beker van my wil wegneem. Jesus is deeglik bewus daarvan dat daar is ander opsies ook. Die opsie is daar om op te staan en uit te stap en weg te stap soos Jona en te sê, my Vader, ek sien nie kans vir hierdie nie. Hierdie mense is dit nie werd nie. Kom ons veroordeel hulle. Hy kan dieselfde doen. Hy is voor daardie versoeking. Ignoreer God se opdrag. Ignoreer hierdie verlossingsplan van jou. Stap weg. En ons weet wat hy gedoen het. Luister hoe antwoord hy in die tweede deel van daardie vers. Laat nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied. In plaas van ignoreer, aanvaar hy hierdie uitdaging. En hy gee oor aan God. Die tweede versoeking of die tweede uitdaging is weer eens om God te manipuleer. Hoe weet ons dit? Kom ons kyk na Lukas 23 vers 34. Lukas 23 vers 34 en Jesus sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. U sien, net hier kon Jesus sy Vader gemanipuleer het om vir hom te sê, hierdie is genoeg. Hier het ons die bewys. Hier is die mense wat my lief het. Johannes, sy moeder en die ander vrouens is daar, Nikodemus en van die ander ondersteuners is daar. Hy kon gesê het, my Vader, die mense wat my wil ondersteun, hulle is hier. Hierdie ander klomp geweldenaars, kom ons verdelg hulle. Hulle gaan nooit hulle bekeer nie. Hy kon God manipuleer. Maar kyk wat sê hy, vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. In plaas van om God te manipuleer, gaan hy saam met die plan van God, die verlossingsplan. Die derde uitdaging is om God te verwerp. Jy onthou in Matteus lees ons daarvan, waar van sy laaste woorde was my God, waarom het U my verlaat, net voordat hy gesterf het. Hy ervaar die verwerping van God as gevolg van sonde. God was daar, maar as gevolg van die gewig van sonde, sien hy nie dat sy Vader naby kan wees nie. Voel hy veragtelik en verwerplik. En net hier, wanneer 'n mens in daai toestand en situasie is, waar jy verworpe is, waar jy niks werd voel nie, is dit so maklik om op te gee op God. En hy kon dit gedoen het. Maar kyk, wat doen hy? Kyk wat sê hy in sy heel laaste woorde. Kom ons kyk Lukas 23 vers 46 en Jesus het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Sy laaste woorde, hy kon teen sy Vader gedraai het. Dit het vir hom gevoel of sy Vader nie daar is om hom te help nie. Maar nogtans gee hy sy finale lewe, sy finale oomblikke, gee hy in God se hande oor. Ek gee my gees, in U hande gee ek my gees oor. Jesus het die toetse geslaag en oorwin, sodat ons die toetse kan slaag en oorwin.
wat gaan ek en u doen na die lockdown? Gaan ons God en sy woord ignoreer? Die waarskuwings en die tekens wat ons ervaar en wat ons beleef. Ons lewe aan die einde van tyd. Dis ernstige tye. Gaan ons dit nog steeds ignoreer? Gaan ons dit manipuleer? Gaan ons vir die Here sê, Here, dit lyk vir ons asof die einde nou naby is, maar gee ons maar net nog 'n bietjie kans. Gee ons nog 'n waarskuwing. Gaan ons dit verwerp? Gaan ons hierdie profeseë, Daniël se profeseë wat alles vir ons uitspel, Openbaring, spesifiek Openbaring 14 met die laaste waarskuwing aan hierdie wêreld, gaan ons dit nog steeds verwerp na hierdie lockdown? Ons het 'n keuse, 'n ernstige keuse om te maak in ernstige tye. 'n Ewige lockdown of inperking, die ewige dood, of 'n ewige vryheid, die ewige lewe. Laat ons voorberei, want sy koms is voor die deur. Kom ons bid. Heilige Vader, baie dankie vir u woord, die profeseë in u woord, wat besig is om in vervulling te gaan. Die waarskuwings in u woord, om ons te waarsku sodat ons nie onkant gevang word nie. Die beloftes in u woord, om ons te help, om moed te hou, en ons hoop te behou. Dankie daarvoor. Here, help ons, dat ons nie verder hierdie woord, hierdie profeseë en waarskuwing sal ignoreer nie. Help ons, dat ons dit nie sal manipuleer om ons te pas nie. Meer nog, help ons om dit nie te verwerp en weg te skuif nie. Gee ons die inspirasie, die wysheid, die onderskeiding en die krag om nou meer as ooit ons lewe aan u toe te wy en voor te berei om met u te ontmoet. Dis ons gebed in die magtige naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Mag u geseënd wees.